Welkom terug. Baie dankie dat jy saam kyk vanoggend na die groot ontbyt. Ek hoop jou Dinsdag verloop goed tot dusver is amper 7 uur. Maar ons gaan nou eers gesels met Ronald King van PSG Wealth en hy is vanoggend hier om met ons te gesels oor die grootste foute wat mense maak as dit by boedelbeplanning kom. Goeiemôre en welkom. Dankie Jenny en is lekker om vir jou te ontmoet vandag. Lekker en nou gesels ons oor hierdie onderwerp wat my baie na in die hart lê. Want dit kan groot probleme veroorsaak as mense dit nie reg bestuur nie. So ek dink kom ons begin hier, hoe nodig is dit werklik waarom 'n testament te hê? Ja, dit is so 'n donker onderwerp, ek het maar 'n swart hemp aangetrek vir die storie, jy weet. Ek sê baie keer is net soos lewensdekking, jy het eintlik nie nodig iemand, jy's dood, so jy weet, wat gebeur na jy dood is vir jou irrelevant, maar as jy nie graag 'n groot familie fight wil hê nie, dan moet jy maar seker maak dat jy 'n testament het. As ons kyk na die oorloë wat ons het in gesinne, dan gaan dit oor boedels. Dit gaan oor testamente, dit gaan oor die goed wat nie reg uitwerk nie. So, baie mense sê jy moet 'n testament hê, want anders gaan al jou bates na die staat toe, dis nie waar nie. Daar is spesifieke reëls in wetgewing wat sê hoe dit verdeel word. So in effek beteken dit dat die goed word gelyk op tussen jou kinders en jou gade verdeel. Wat gereedelik is en jy kan dalk daarmee wegkom, maar dit gaan daaroor om moeilikheid uit te sny. So ja. Maak maar seker dat jy 'n testament in plek sit. Baie moeilikheid veroorsaak dit. Dit veroorsaak oorlog, sê ek vir jou, in families. Maar nou, wat is van die algemene foute wat mense maak wanneer hulle testamente saamstel? Die grootste fout, sou ek sê, wanneer dit kom by testamente, is dat mense nie hulle testamente opdateer nie. Ek sê nou so 'n bietjie tong in die kies, dat wanneer jy jou aftreebeplanning doen, moet jy seker maak dat jy jou eie aftreebeplanning doen, want daar is net 'n 33% kans dat die persoon met wie jy in 30 getroud is, die een is met wie jy in 60 gaan aftree. Nou, baie keer het jy jou testament opgestel toe jy met een persoon getroud is, 15, 20 jaar later toe jy afsterf, as jy met iemand anders getroud en jy het nooit jou testament opdateer nie. So dit gebeur baie, dat verkeerde mense in het bemaak is. Die ander ding wat ook gebeur is, dat jy het nie jou kinders opgedateer nie. Ja. So, een van jou kinders is dalk onterf. Maar die grootste probleem wat ons sien, is dat mense gedreeld hulle testamente so opstel, dat hy eintlik nie uitvoerbaar is nie. Wat bedoel jy daarmee, dat hulle wense nie uitvoerbaar is nie? So, wanneer het kom met die uitvoerbaarheid, en dan gaan het daaroor, kan ons, wanneer ons jou boedel afhandel, dit doen wat jy gevra het ons moet doen. So, kom ons gebruik die voorbeeld van 'n boer. Hy sê, maar ek wil die plaas nooit gedagt aan my oudste seun nalaat. Maar nou bly hy op vlakte plaas, en hy het nooit gedagt al verkoop. Nou is die vraag vir ons, moet ons nou vlakte plaas verkoop, en nooit gedagt weer gaan koop? Of moet ons vlakte plaas vir hom gee, Of wat moet ons nou doen? Watter plaas moet nou na hom toe gaan? En dit sit baie moeilikheid op. Mense bemaak bates wat hulle lankal nie meer het nie. Of hulle sit in 'n situasie waar hulle nie voldoende voorsiening gemaak het vir kontant in daai boedel nie. Skus, wat doen jy in so 'n situasie as mense iets bemaak wat hulle nie meer besit nie? Dit is baie moeilik. Ons probeer maar gaan kyk na wat is die, of ons op een of ander manier kon sien wat die bedoeling was. So jy sal gaan gesels met die familie, jy sal gaan gehoor, maar maar die bedoeling was dat hy moet die plaas oorneem. En dan sal jy nou sien nie, maar dit is vlakte plaas. Anderste sal jy gewoonlik weet dat die mense gesê het, nee, maar pa het gesê, maar ons moet weer terug gaan na daai plaas. Dan weet ons nou, maar nou moet jy buite omgaan, jy moet na die hof toe gaan om te gaan toestemming kry, om die testament te verander en daai dinge, en jy is nie altyd seker dat jy nou die regte behoeftes en die regte wense van die oorledene afgehandel gaan kry nie. Ek dink juist daarom is dit so belangrik om goeie advies te hê en iemand wat jou met hierdie tipe dinge help, want mens weet eenvoudig alles, maar jy het nou verwys na die aantal geld of die voorsiening wat gemaak word vir uitbetalings vir hierdie goed wat jy wil bemaak. Waarvoor moet 'n mens voorsiening maak sodat daar genoeg geld in 'n boedel is? Wel, die eerste ding natuurlik is jou skuld. Ek meen, bitter min van ons kom tot sterwe sonder skuld. En interessantheid sal we, jou begrafeniskostes en jou mediese uitgawes kan nogal 'n boedel baie seer maak.
Ons sê altyd dat jou 50% van jou mediese uitgawes is in die laaste 2 jaar van jou lewe. So baie van dit lê as 'n skuld in jou boedel. Al jou verbande, al jou motorskuld, al daai goed moet nou afgelos word. En die eerste ding wat hulle dan doen is hulle begin aan jou bates verkoop om dit te betaal. Saam met dit sit jy dan natuurlik nou met jou kontant bemakings. Jy bemaak R100,000 in die kerk en R100,000 aan die dierebeskermingsvereniging. Daai kontant is iewers nodig. Dan sit ons met kapitaalwinsbelasting wat tot 18% kan wees. Ons sit met boedelbelasting wat tot 25% kan wees. En ons sit met die eksekuteursfooie wat 4,5% is. So tussen daai drie goed is dit ongeveer 1/3 van die waarde van jou boedel wat aan kostes uitbetaal moet word. So jy het nogal redelik baie kontant in jou boedel nodig om seker te maak dat hy afhandelbaar is. So Ronald, wat gebeur in die geval waar daar nie genoeg geld in 'n boedel is nie, want ek het nie geweet ek moet vir al hierdie goeders voorsiening maak nie. Wat gaan gebeur? So ons het 'n lekker boedelveilingkie waar al jou bates teen 'n bargain verkoop word. So dis waar ek dan nou gaan en ek gaan doen my inkopies en ek gaan koop 'n huis teen halfprys. Jy weet, en dis die probleem. So die reël sê, ons begin by jou kontant en ons kyk hoeveel kontant jy in die bank het. As dit nie genoeg is nie, dan verkoop ons jou roerende bates. As dit nie genoeg is nie, begin ons jou eiendom en jou goed verkoop. So jy kan sit in 'n situasie, en ons sien dit gereeld, waar 'n persoon veral met 'n lang stiekpet of sulke goed waar daar addisionele skulde is, waar die huis verkoop word en ma en die kinders skielik op straat moet sit. Omdat daar nie voldoende voorsiening gemaak is vir al die skuld en al die belastings wat binne in daardie testament en boedel betaal moet word. Ek wonder by jou hoor en dalk sê ek nou 'n bietjie optimisties oor, nee. Jy het nou vroeër gepraat oor baie mense bemaak, jy weet van hulle bates aan iemand wat hulle nie meer mee getroud is nie of hulle het 'n kind uitgelos en so aan. Is daar ooit die geval wat ek nou iets bemaak het aan my ex-vrou en die ex-vrou sê, weet jy wat, ons is al lank al mee getroud nie, gee dit vir hulle nuwe vrou. Ons het nou onlangs so 'n geval gehad by ons waar die ma het besluit dat die huis moet na die dogter toe gaan en die polis moet na die seun toe gaan. Maar toe besluit sy nee, wag. Die polis moet na die dogter toe gaan en die huis moet na die seun toe gaan. So sy draai toe nou om. En sy verander die testament om te sê die seun kry nou die huis. Maar sy verander nooit die begunstigde op die polis nie. So in hierdie geval eindig die seun toe op met die testament en ag met die huis en die polis en die dogter kry niks. So. Nou in hierdie geval het die seun gesê nee, wag. Dit was die ma se wense gewees nie. En hy het gehelp dat ons dit kon regkry om toe dan die polis uit te betaal na sy suster toe. Maar nou sit jy met die situasie dat my ex-vrou moet nou besluit, maar sy is nice genoeg met die nuwe vrou waarmee ek al geneek het, jy weet, om... Nee. So ek is optimisties. Ek dink jy ons moet wag vir dit absoluut nie. Ek dink daar is nog soveel vrae wat ons wil vrae vir jou, Ronald, en ons vrae dit net hier na ons gesels met Ronald King van PSG Wealth. Welkom terug, ons sit nou ons gesprek met Ronald King van PSG Wealth voort en ons het nou gepraat oor jou boedel en skuld en ek het vir jou gesê, vir my, een van die goed wat my nog altyd geplaat is, daar bestaan hierdie wanpersepsie dat jou skuld afgeskryf word die dag wanneer jy afsterf. So ek het al gehoor mense sê, ag, moenie worry nie, as jy dood is, gaan in jou huis is afbetaal, jou skuld is afbetaal, die R20,000 in jou bank gaan na jou kinders. So is dit so of nie? So, dis half reg. As jy niks meer bates oor het nie, dan word jou skuld afgeskryf. Maar dit beteken, daar moet niks oor wees nie. So daai R20,000 in die bankrekening, hy word eerste gevat. En daar is so 'n lysie van wie eerste gehelp word, die begrafenisondernemer, tax, jou belasting, hulle word eerste afbetaal, dan jou ander skuld, dan word die huis verkoop om die huisverband af te dek. En as daar nog skuld oor is, maar al jou bates is nou klaar verkoop, dan word dit afgeskryf. Maar moet nou nie dink jou huis met die verband op is nou veilig en die geld in die bankrekening is nou gemaklik nie. En baie mense wat hulle doen is daai R20,000 in die bankrekening, die oomblik wat die persoon dood is, dan trek hulle daai R20,000 gou uit. Ja. Die eksekuteur weet wanneer daai geld uitgetrek is. Hulle kan sien, maar wag. Sunny het daai geld uitgetrek 'n dag na haar pa dood is. Sunny bring terug daai R20,000.
So, wees baie, baie versigtig om te dink jou skuld word sommer net na dood afgeskryf. Dis nie hoe dit werk nie. En as ek byvoorbeeld nou afsterf, word die huis dan nou afbetaal of moet my man of my vrou verder betaal? Die huis word verkoop as hy in jou naam is. So ja, man het nou 'n keuse. Hy kan dan nou of daai skuld oorneem en dit gaan afhang of die bank bereid is om vir jou man jy weet as sekuriteit te aanvaar. So as hulle sê nee, papi is nie so kredietwaardig soos wat Jenna Lee was nie, dan sê hulle, sorry, ons roep hy verband op en hulle verkoop die huis. So wees baie versigtig om net te aanvaar, die skuld in die huis en alles kan net oorgedra word. Dit sure. kan dalk heeltemal verkeerd uitdraai. So jy moet jou huiswerk doen en jy moet jou sake in orde kry. Dis waarom ons met jou gesels vandag. Precies. Een ander ding waaroor ek wonder is die volgende. Wanneer jy jou boedel saamstel, moet jy die mense wat gaan erf een geheim hou, die inhoud daarvan een geheim hou, of denk jy dis nodig dat ons die mense wat gaan erf inlig daaroor voordat ons sterf? Dis net in die televisies wat dit 'n oulike ding is om te maak, wat allemaal kom sit in, hulle sit en hulle wag en wat gebeur nou in die testament? Dis 'n groot gemors as jy dit doen, vir twee redes. In die eerste plek het ons begin om te sê, luister hier, maar testamente skep oorlog. Ek meen, dit is nou maar net so. En as dit 'n geheim is, nog meer. En baie keer as jy 'n besigheid het, of jy het 'n boerdery, of daar spesifieke bates, dan is dit nodig dat die kinders en jou gade precies weet, maar wie kry wat, waar word gesorg vir wie, en hoe werk hier die goed. Ons het nou onlangs met een boer gesels daar in die Leidenburg omgeving, wat vier ongelooflike prachtige dogters het, wat al vier met ongelooflik suksesvolle mans getrou het. En nou wil die een van die vier gesinne terug gaan huis toe nie. So nou het ons 'n familievergadering gehad om te sê, okay, goed, maar wat gebeur met die plaas? Hoe gaan hierdie ding voort as pa en ma nou te sterwe kom? Daai gesprekke is krities belangrik en jy kan dit net doen wanneer jy jou testament met jou kinders deurgewerk het. Absoluut, en is dalk makliker vir jou om die vuur te blus terwyl jy nog leef? Definitief. As wanneer jy klaar weg Definitief. Is. Maar nou, wat moet in ons testamente wees? So die eerste is, wat gebeur as jy as die testateur te sterwe kom? So, as ek te sterwe kom, dan gaan alles na my vrou toe. Jy kan ook dan nou sê, wat gebeur as die langslewende te sterwe kom? Dan kan alles nou na die kinders toe gaan, of het kan na die kinders en die kleinkinders toe gaan. Ek het nou onlangs met my ma gepraat en gesê, luister hier, so, ek is nou al self lekker oud, ek het nie meer nodig om jou erfporsie te kry nie, maar ons kinders is nou besig om nou hulle voete te moet begin vind. So in jou testament skiep my en laat my kinders in my plek erf. So dis die gesprekke wat jy het en wat jy seker voormaak. En dan wat 'n baie belangrike ding is, wat gebeur met die kinders as jy en jou gade te sterwe kom? Wie gaan die voog wees? Waar gaan die geld heen gaan? Ek is een van daai wat sê dat die voog en die bestuurder van die geld moet nie dieselfde persoon wees nie, want dan weet jy dat dit veilig beskerm is. Nou hier raak het verskrikkelijk moeilik wanneer jy familie het wat in die buitenland is. Wat gebeur met hulle kinders wanneer hulle in die buitenland is en hulle te sterwe kom? Moet daai kinders terugkom Suid-Afrika toe? Hoe word daai goed gereël? So weet net dat wanneer jou gesin oor die wêreld heen versprei is, hierdie hele testament en boedelbeplanning storie baie, baie moeiliker raak. Ek dink dit bring my tot my volgende vraag. Indien iemand bates in die buiteland het, moet hulle aparte testamente vir elke land hê? Hoe werk dit? Dis nie nodig nie. Jy kan alles binne in een testament sit, maar dis 'n groot risiko. Want die vereistes per land verskil geweldig. So dit wat jy in Suid-Afrika nodig het om op te stel binne in 'n testament, verskil van dit wat in Engeland is, verskil van dit wat in Frankryk is. As jy bates in, sê, Saudi-Arabië of iewers het, dan moet jy weet wat is die vereistes van die testament in daai land. So dit is maar baie, baie veiliger en vinniger om die boedel af te handel, as jy seker maak dat jou testament vir elke land opgestel is. Ek wil ook vinnig weet, as iemand voel hy het geen bates nie, is dit nodig om 'n testament te, as jy daar nog geen bates het nie? As jy geen bates het nie, dan is dit nie regtig nodig vir 'n testament nie, maar dit gaan nog steeds 'n klein bietjie chaos vooral vir afhanklikes het. Ja. So, as jy geen afhanklikes het nie en jy het geen bates nie, dan is dit seker nou nie nodig vir 'n testament nie. As jy bates het en jy het geen afhanklikes nie, dan is dit ook seker nou nie regtig nodig vir 'n testament nie, want soos ek gesê het, die testament se bedoeling is om dinge uit te sorteer, makliker te maak na dood. Maar as dit net 'n klomp ver langs 'n familie is wat iets gaan erf, dan kan daar maar seker 'n bietjie gesukkel wees. Ek sal natuurlik dit nou nie doen nie,
maar jy sou seker daarmee kon wegkom. Ons het die tyd het ons ingehaal, my laaste vraag vir jou binne 'n paar sekondes, hoeveel geld moet dat dan nou in 'n boedel wees om te verseker dat jou afhanklikes versorg gaan word? So soos ek gesê het, jy het so 'n derde van jou boedel moet kontant wees vir al die skuld en die goed, maar wanneer dan nou kom by jou afhanklikes, maak seker dat daar genoeg geld is dat jou kinders ten minste in 'n graad of 'n studies kan afhandel en miskien so 'n skoppie onder hulle agterente kan hê in hierdie moeilike omgewing wat ons het. En maak seker dat daar ten minste vir jou gade 'n oorgangstydperk is, want daar's 'n roufase en jy mag dalk dink dit gaan maklik wees vir hulle om 'n inkomste te kry, maar dit is nie, so maak seker dat daarvoor ook voorsiening gemaak is. Waar kry mense meer inligting? Ek sien ons sê ook dat indien enige van ons kykers vra het wat ons dalk volgende keer aan jou kan rig, kan hulle jou ook kontak deur middel van 'n e-pos te stuur na ronald.king@psg.co.za, maar waar kry ons nog inligting? Ja, so kontak jou finansiële beplanner. Ons het 220 kantore oor die hele land. So ons is regtig daar waar jy is. So gaan gesels met jou finansiële beplanner want hierdie goed het 'n ongelooflike beplanning nodig. Ek het 4 baie interessante vrae. Volgende week en donderdag kom ek spesiaal in daarvoor wat ek nou al van kykers af gekry het. Ek sal bly wees om nog so 'n paar vrae te hê. Want ek dink ons gaan 'n paar baie interessante goed van ons kykers af kry. Daar het jy dit, onthou PSG sien die geheel beeld, jy geniet die voordeel. Vir meer inligting besoek psg.co.za. Tjoe. Werklike insiggewend saam met Ronald King natuurlik.